Reeks oor discipelskap, die plaaslike kerk, die goddelike broeikas. Woensdag 10 Februarie 2021. Om disipels te maak is 'n bewusstellike strewe om die groot opdrag van Jesus na te kom deur mense na geestelike volwassenheid te begelei en begelei te word. In hierdie proses is die Heilige Gees die primêre werker en word daar op sy krag en leiding voortgebou, terwyl die hulpbronne van die plaaslike kerk gebruik word, tesame met die aanwending van die gawes, talente en vaardighede van medegelowiges. Daar is volgens Adsit 4 sleutelkomponente in bogenoemde beskrywing, namelijk die nakoming van die groot opdrag, die Heilige Gees, die plaaslike kerk en die rol van disipelmakers. Ons het reeds by die nakoming van die groot opdrag en die rol van die Heilige Gees stilgestaan. Vandag kyk ons na die rol van die plaaslike kerk, plaaslike gemeente, die goddelike broeikas. In die Bybel word die menslike liggaam gebruik as beeld om die aard en funksionering van die kerk uit te lig. Die twee bekende elemente van die eenheid van die liggaam en die interafhanklikheid van die lede is al op verskeie maniere en plekke uitgewys. Wat laasgenoemde aspek betref, namelijk interafhanklikheid, kom veral die rol van die plaaslike gemeente ter sprake. Daar is nie een lid van die liggaam wat oor alles beskik om disippels te maak of self 'n disipel te wees nie. Ons het almal mekaar nodig en die plaaslike gemeente is die broeikas vir disipels maak en wees. In Efesiërs 4 vers 11 tot 13 lees ons die volgende. En dit is die gawes wat hy gegee het: apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Met watter doel het die Here hulle gegee? En dan sê die gedeelte, sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus. Hulle toe te rus vir wat? En dan sê ons skrifgedeelte, vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. En wat sal dan die uiteinde wees? En ons teksgedeelte gly voort. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Die ideale omgewing waarbinne disipelmaking kan plaasvind, is die plaaslike gemeente. Daar is 'n verskeidenheid van gelowiges wat mekaar kan opbou en ondersteun. Ten spyte van tekortkominge, bied gemeentes 'n ruimte waar ons saam kan leer om disipels van Christus te wees. Ons gebed, Here, dankie dat ons ook deel van 'n plaaslike gemeente kan wees. Amen.